By Otto Commodities in Krugersdorp word daar nie klein gedink nie. Daar is 'n paar redes waarom Daan Joubert en sy span al aangewys is as Shell se topgroeiende topverspreider. Daan is nie bang om te verander en nuwe uitdagings aan te pak nie. Die besigheid is groot. Hy en is dinamies en hy bly rol en hy bly groei en hy bly verander en dinge het verander sedert 1981 het nou dinge baie verander. In vandag se tyd is en as jy dit nie elke jaar verander en bybly en groei nie, dan dink ek gaan jy moeilikheid optel. Otto Commodities stap nog al die jare die pad saam met Shell. Maar nou kan hulle as topverspreider die Shell-embleem trots op al hulle bemarking en dokumente gebruik. Daan sê die gebruik van die skulpie maak 'n groot verskil, want dit gee aan almal gemoedsrus dat hulle 'n gehalte produk ontvang. Saam met hulle het ons gegroei, al die nuwe dinge wat aan ons toegeken word, al die nuwe besigheid wat na ons toe kom, saam met Shell groei. Hulle stel ons voor as hulle brand distributor wat vir ons 'n groot eer is en dit maak vir ons baie deure oop. The DFOA model for Shell means delivery for own account. What it means is that we partner with a distributor of our choice so that they would deliver product to our customer on our behalf. I think in my experience with Otto Commodities, one of the most enjoyable things about working with them is how they are so hungry for new opportunities. So they are always chasing new business, different things, new adventures. And I think we have such a confidence in them, in their ability to grow and their ability to secure new and more business for Shell. So we're very excited about that. Otto Commodities bedien die landbougemeenskap, vervoermaatskappye, die boubedryf en myne, en al die kliënte is verseker van gehalte en voorraad. By die Hoën Steengroefmyn word daar tussen 50 en 60 000 ton materiaal elke maand uitgehaal en afgelewer, wat ongeveer 20 000 liter diesel per week benodig. En natuurlik, as die diesel nie daar is nie, verdwyn die insetkoste in 'n bodemlose gat. Otto Commodities, ons het nog geen probleme gehad ooit met hulle dienslewering nie. Hulle is stiptelik. Ons kry 'n baie baie goeie diens van hulle af en ons wagtydperk is nul vir sodra ons bestel, word dit onmiddellik afgelaai. Ons het 'n goeie verstandhouding met hulle en vennootskap amper, kan jy sê. As topverspreider en dus ook vennoot van Shell, geniet Otto Commodities voordele soos die opleiding van personeel, bemarking, hulp met gesondheid, veiligheid en omgewingsveiligheidsmaatreëls, as ook swart ekonomiese bemagtiging wat weer vele ander deure oopmaak. Vir albei maatskappye gaan dit oor groei. Loyaliteit van Shell, maar van ons kant af, van ons kliënte, en die ouens kom hier en sê hulle, ek soek daai olie wat jy in die Ferrari, wat Schumacher in sy Ferrari gegooi het. Deesdae weet ek nie wie wen nie, maar dit is, jy weet, dis die produk. Ons het altyd so 200 km ver afgelaai, maar deesdae kan ek nou, the sky is the limit, jy weet, so. Te oordeel aan al die belegging in uitbreiding, is daar geen keer aan Otto Commodities nie.